Ek sit nie meer. Ek is wat. Wat gebeur vandag? Lekker, lekker. Is dit reg as ek julle sommer gou vra wat gebeur vandag hierso? Gee vir my. Wat is die tema? Ek weet nie eers nie. Wie wil weet? Wag, jy vang my nou 'n bietjie onkant. Waaroor gaan vandag? I'm shy, I'm not shy, maar ek praat nie vir die kamera nie. Ja, dis losdag, ja, en die 8 uur sak. Nee, ons het die hoe sien ander mense jou? What is today about? Today about how I see myself, how you see me. Elke jaar is dit 'n snaakse tema, dan wonder ou elke keer wat gaan ons oor 'n dag kom. So in ons maatskappy het elkeen 'n plek. Ek verstaan ons is uniek. Ons moet iewers saam die probleme breek. Want ons het geneig om baie keer net na onsself te kyk en onsself te fokus. Ek weet daar's mense buitekant wat sukkel. En nie so maklik soos ons het nie. En ek vind loslike dag is nie net om lekker van aan te trek en snaaks te wees en goedjies te doen nie. Dit gaan oor 'n fokus. Is uniek, uniek geskape deur die Here. Ongekenne. Jy is. Gedurende Junie maand het ek ernstig siek geword en skielik is ek aan die ander kant. Skielik is ek disabled. Skielik kan ek nie sien nie, ek kan nie hoor nie, ek kan nie skryf nie, ek kan nie behoorlik praat nie. En dan besef 'n ou in daai tyd die belangrikheid van ondersteuning. En ek moet sê NWK en NWK Versoor het my ongelooflik baie ondersteun. Kyk vir mekaar, sien vir mekaar. Ek hou van hierdie slagspreuk I see you, want ons kyk baie keer net so in mekaar vas en ons sien die mens aan die buitekant. Ons moet dieper gaan kyk. Weet gaan ons dood.